Hi, ek is Henny, hier is Jacques. Hallo. Ons is by 'n rodeo net buiten Austin, Texas. En ons gaan gou-gou gesels en vir julle vertel hoe Jacques uit Buenos Aires, Argentinië, Airbnb's ran in die Kaap, terwyl hy nie daar bly nie, en in Pretoria gebleef. Welkom by nog 'n episode van die Fondasie podcast. Ek sit saam met Jacques de Twee en waar is ons precies? Net buiten Austin, so bietjie buiten Austin in Texas, Amerika. Land of the free. Land of the free. An opportunity. An opportunity. Opportunity city is wat hulle dit noem, reg? Opportunity city. So ons is net buiten Austin, Texas. Ek is amper op pad terug Suid-Afrika toe. Jacques woont tans in Argentinië, in Buenos Aires, Argentinië. Hy het groot geword. In fact, hoekom vertel ek dit? Jacques, vertel ons gou-gou, waar kom jy vandaan? Wat doen jy? Hoe lyk jou eiendomsreis tot op dusver? Hoe oud is jy nou? Ek is nou 33 jaar oud. Ek is oorspronklik van Pretoria af. Ek het Kaap toe getrek 2017. En ek is 'n entrepreneur uit en uit. Ja. So, ek is 'n eiendomsbelegger. En entrepreneur, ek was dit 'n boekwinkel al vir die laaste 12 jaar, 'n studente. So jy het as 'n student begin met 'n boekwinkel? Ja. Jy het 'n boekwinkel oopgemaak? Goedkoopste, goedkoopste boekwinkel in die land. Ja. Ons bedien net die Beekom Rek studente en die Beekom Mark. Ja. Ons wil vir studente 'n goedkoop intree in die studieveld gee. Okay. Ons doen dit al vir die laaste 12 jaar. Maar ek het 'n passie vir eiendom. Okay. En ek het 'n spesifieke passie vir korttermyn verhuuringseiendom, so Airbnb's, die booking.com's, die mini hotels. Okay. Dit is my specialiteit. En ja, ek doen dit al in die Kaap vir die laaste 10 jaar. So. Ja, en ek het Argentinië toe getrek in November, geliefde. Ja. So, dit is my story. So jy is agter, ons is nou in Texas, jy is agter 'n meisie aangetrek in Argentinië, jy bly in Argentinië, jy kom van Pretoria af, en jy het Airbnb's in die Kaap. Ek het. Is daai opsomming reg? Dit is klink verskriklik, maar dit is waar. Ja, dit is waar. En heeltemal die waarheid, jy kan gaan kyk. Jacques het baie nice Airbnb's in Seepunt in die Kaap. So Jacques, ek dink jy moet net gou-gou vir ons ook net vertel en bietjie agtergrond gee hoekom korttermyn. Okay, so ek het in 2012 langtermyn verhuuringseiendom ook gekoop. En in 2012 die geleentheid gekry, my ma het 'n groot huis gehuur vir 'n baie goeie prys in Seven. En hy het 'n klein woonstel aangehaal en ek het op Airbnb afgekom en ek het gekyk wat mens per aand 'n kamer kon opsit en ek het 'n woonstel daar opgesit in haar 5 slaapkamerhuis met haar woonstel en daai woonstel het meer geld genereer as die huur vir die hele 5 slaapkamerhuis vir 2 jaar lang. Okay, so dis die krag van korttermyn verhuurings, hè? So vir mense wat nie weet nie, vir die klein bietjie wat nie weet nie, kom ons gaan net so bietjie terug. Wat is Airbnb? So, Airbnb is 'n platform waar jy online jou eiendom kan lys en jy kan hom uitverhuur aan vandag enigiemand. Gewoonlik in die verlede was dit net mense wat na jou stad toe kom vir dalk plesier. Nou is dit besigheid, families, mense met honde, mense met spesifieke benodighede. Airbnb kompeteer met hotelle. Dis 'n alternatief vir hotelle. En dit gee die alledaagse man op die straat die kans om met hotelle te kompeteer. Ja. Dit is om toegang te gee. Dis 'n platform wat met dit kompeteer. Gee toegang tot kamers en huise wat mense andersins glad nie ooit sou sien. Privaat eiendom. So Jacques, as jy sê jy het meer as een Airbnb, het jy al hierdie eiendomme gekoop? Besit jy hulle almal? Jy het een gekoop, sê jy nou? Dis 'n goeie vraag. Ja, dis 'n baie goeie vraag. So, in die verlede het ek gedink, en ek dink soos baie mense, jy moet 'n eiendom besit om te verhuur, geld om uit om uit te maak, right? En daai eerste een het vir my bewys, omdat ons 'n klein woonstelletjie gehad het aan die huis, dat jy hoef nie te besit nie. Want jy het die huis gehuur. Ja, precies. So, ek het dit al begin doen en ek het dit eintlik nie toe besef nie, want wat ek gedoen het, ek het daai geld gevat uit daai eerste een en ek het eintlik 'n eiendom gaan koop. Ja. En ons het toe begin koop en huur. En vandag het ek meer gehuurde eiendom as gekoopte eiendom wat op korttermyn so is. So jy huur 'n eiendom by 'n eienaar. Korrek. Sonder om vir hom meer
verskriklik baie geld te gee om die plek te koop. Nee, ons, ek neem aan jy betaal die deposit toe. Een huur deposit toe. Dit is korrek. Ek sal nog steeds net soos met enige ander belegging sal ek stry vir prys ja, en my huur bietjie laer kry, maar ek gee gewoonlik ietsie voor uit, dalk 3 maande vir die eerste 3 maande voor uit huur betaal en ek kry gewoonlik so 10% af op die huur. So gaan jy na gewone soek jy 'n eiendom wat gewoonweg op die mark is. Ja. Correct. Dan jy gaan na private property, property 24, agent, iets soos dit toe, kry jy eiendom wat in die mark is. Correct. Dan begin jy nou vir die verhuurder sê of vir die eienaar sê, so ek wil jou plek aan mense verhuur as hotel. Is hulle allemaal oké okay met dit? Glad. Okay. Meeste mense, ek sou sê 8 uit 10 is baie mense, skrikkerig. Is skrikkerig, want hulle verstaan het nie, hulle weet nie. Wat het behels nie, hulle dink daar is meer risiko, hulle voel daar is meer voete deur hulle huis en hulle voel jy en jou huurders gaan nie na die plek omsien soos hulle nie. So ons, so dit is waar my werk gerust begin. Dit is waar my werk begin. So om die eienaar gerust te stel met ons track record te wys, okay. Hier's wat ons doen en hier's op die vlak wat ons te doen, want dit is baie belangrik. Ek is al vir die laaste 12 jaar een superhost op Airbnb. Okay. En dit was vir my altyd belangrik om kwaliteit verblyf en ja, an experience vir mense. So jy hou 'n reputasie op Airbnb wat jy dan wys vir mense by wie jy eiendom sal huur. En hulle sal dit, hoekom sal hulle dit nie net self doen? Omdat dit te veel werk is? Ons het al daai spesifieke vraag gekry by eienaars en dan vra ons hulle die vraag, jy sit hom dan op vir langtermyn huur want jy soek nie die moeles en administrasie wat daarmee saamgaan om elke aand of tweede aand dalk die plek skoon te maak, ekstra goeders te koop. Daar is 'n klomp ander goeders wat bykom vir 'n korttermyn verhuuring wat eienaars byvoorbeeld nie wil doen nie. Die geld is beter, maar die admin is ook hoër. Ek neem aan jy moet hom partykeer ook meubileer of jy hier 'n gemeubileerde plek hier want net, niemand wil 'n hotel hê wat niks meubels in het nie, reg? Ons vat nie meer plekke wat nie gemeubileerd is. Okay, so jy hier die hele proses. Net so, julle. Okay. So jy het ook nie daai groot addisionele eerste koste nie. Ja, want ek weet van mense wat dit doen. Hulle koop 'n plek of hulle huur 'n plek en dan meubileer hulle op. Ja, en spandeer R100,000 aan meubels. Ja, ons het vriende wat dit doen. Hulle sal tot 'n R500,000 rand ja. op 'n work class eiendom sal. Want jy baie nice leerbanke wat tweedehands amper niks werd is nie. Korrek. Ja, jy gaan nie jou geld terug as dit nie werk nie. Presies. Ons soek plekke met goeie meubels. Ja. Bo die gemiddelde vlak van meubels, want jy is daar om in 'n nice plek te bly in 'n nice area. Ek kies spesifiek plekke waar daar hoë vakansieganger toeloop is en vir besigheid. Toerisme en besigheid. En besigheid, dit is belangrik want jy wil vol wees. Ja. Ek speel die rol waar ek wil vol wees die hele jaar. Ja. En ek wil nie leë aande hê. So 100%. 100%. Ek sou sê ons is omtrent gemiddeld 96% vol. Ek het een plek wat 100% vol is al vir 8 maande. So ja. Dis awesome rowend eiland is. Awesome. Ja, dat dit moontlik is en dat is die tegnologie. En dat jy 'n eiendom kan belê sonder om 'n klomp geld te hê. 'n Klomp, jy het nie eers leningskapasiteit nodig om dit te kan doen nie. Jy het nie 'n banklening te kan kry nie. Jy het nie 'n klomp kapitaal nodig nie. En daai proses kan maak werk. Ek sou sê as jy die eerste maand se huur kan dek, ja. Het jy genoeg. So ons raak, dit raak lekker hard hier so agter ons. Ons is actually by 'n rodeo net buite Austin. Baie excited. Dit is besig om baie vinnig. Dis en hierdie is nie 'n show, dis 'n show, maar dis nie 'n groot show nie. Dis 'n klein dorpie net buite Austin. So ons is super opgewonde. Dis my eerste rodeo. Jy was al by rodeo? Ek was by rodeo in New York. So okay. Nou is ons op die regte. Tip van, hierdie is regte rodeo. So Jacques, excuse, net terug om terug te kom op die punt. Verduidelik dan vir ons, jylle het 'n kursus ook, wat leer hoe om hierdie te doen? Kijk, so ons het nie 'n kursus nie, okay. Ons verkoop iemand anders dis 'n kursus. Okay. So daar is iemand anders 'n kursus wat jy by ons kan koop, vir 'n laar prijs as wat jy dit by hom byvoorbeeld direct self koop. Maar wat ons wel het, is 'n maatskappy wat ander Airbnb hosts, okay, ja. Soos ek, help om die type goeders in plek te sit, om hierdie hele proces te automatiseer, want dis die ding, dis die werk, dis wat jy soek. Ek meen, as jy sê automatiseer, waarvan praat jy? Ok, so ek doen hierdie nou al wat, 12 jaar, en in daai tyd het ek een groot gedeelte geleer van wat maak my lewe maklik. Ek hou van systeme wat my uit die proces uithaal,
En dis ook hoe ek in 'n ander land kan bly en my eiendomme is in die Kaap en ek is in Argentinië. En die enigste manier om dit te doen is met sisteme wat seker maak dat as iemand bespreek voordat hulle inklop, wanneer hulle inklop, so hulle kry boodskappe wat vir hulle wys hoe werk goed. Boodskappe, foto's, video's. Hulle dink ek praat met hulle sonder dat ek ooit met hulle praat. Ja. Dis so die sisteem stuur boodskappe gebaseer op sekere punte wat hulle bereik, reg? Right? Ja, korrek. En dan het ons ook goeders wat spesifiek tot die eiendom is, want elke eiendom is anders. Daar is geboue byvoorbeeld waar daar nie 'n front desk is nie. Jy kan nie net inloop nie. Daar's baie keer waar jy nie sleutels kan los daar nie, sê met 'n ander alternatief het. En ons dink teer daardie goeders moet na hulle kom. Goeders gesien wat van ons vriende doen, wat ons doen oor die jare. En dit gaan oor om vir 'n eienaar te sê, hierdie is wat hier gaan werk en hierdie is wat jou tyd, ek dink ek spandeer omtrent op die oomblik so uur per woonstel per week van my eie tyd. In die verlede was dit omtrent 8-9 ure per week per woonstel. En daai ruil wat jy kry vir hoeveel geld jy van hom afmaak, is 100% die moeite werd. Ek wil nie presies vra hoeveel nie, maar jy kan 'n lewe maak van dit af, reg? Ja, ek sal jou anker op een eiendom. Die een van ons beter eiendomme maak so 13 'n maand na koste R13000. R13000 'n maand na belasting. Na belasting? Ek het plaas toe. Meeste ouens betaal nie belasting nie, maar wat Airbnb nie. Ja, maar jy maak na belasting R13000. So vir meeste ouens kan hierdie of twee van hulle jou gewone dagwerk replace. Exactly. Dit is wel een beetje moeilijker als net dit, reg? So jy wil systeme in plek, het jy nou al vir ons gesê. Jy wil op die regte plekke wees. En die regte eiendom. Wil die regte eiendom, hè? Dis belangrik. Wat van regulasie? Want is alle eiendomme wettig om te verhuur? Is al grijs areas? Daar's twee vorms van regulasie, so dis 'n baie goeie vraag. Die eerste een is regulasie van die stad Kaapstad byvoorbeeld en die land as Suid-Afrika en ander lande. Daar's strenge regulasies wat nou inkom om te sê jy moet sekere goeders in plek hê. Daar gaan dalk ekstra belastings bykom, maar op die oomblik het ons ekstra belastings bygekry en dit maak dit nog steeds die moeite werd. Soos 'n toerisme levy of so tipe iets. So, dit is maar die ekstra goed wat kom, maar aangaande die eiendomme, die grootste probleem van wat jou gaan stop om hierdie te doen, is die eienaar wat nie sê, of die gebou wat nie sê. So die body corporate van sectional title. Hoe sal 'n gebou tipies nie sê? Omdat dit lawaai, mense hou 'n partytjies? Ja, lawaai en sekuriteit. Hulle is bang dat mense wat nie daar bly nie sleutels het en omdat dit verskillende mense is, elke nie net iemand nie. Ja, nie net een huurder is nie. So ons kom om dit. Dis nie 'n verantwoordelike persoon nie, maar jy neem dan nou 'n verantwoordelike persoon se posisie. Ons doen spesifiek dit of ons sit elektroniese keypads op ons eenhede sodat daar kode is wat verander. Wat die heeltyd kan verander. Jacques, ek weet nie, is daar nog iets wat jy vir ons kan vertel wat interessant is? Het jy nie vir ons dalk 'n interessante storie van 'n Airbnb of okay. Hy wil amper opraak, want het raak verskrikkelijk hard hier binnen, en het lyk of het nou party gaan raak, en dit is vrek warm ook hier binnen, so ons gaan nou een bier gaan haal, na hierdie, maar vertel vir ons een vinnige war story, het jy okay. Een nou? War stories, so die elke gas of elke host se nagmerrie is dat mense inkom in jou plek disrespekteer, of daai tipe goed, en ek dink ons het nou al 2900 stays gehost. Dit beteken 2900 individuele paartjies of dit in een aand uit deelte. Ja. Dit was net my persoonlike plekke. Ja. En die enigste ding wat ek jou weer wil los is dat 99% van mense is great. Maar jy gaan 1% probleme hê en mense dink jy maak jouself ook vir 'n groot klomp risiko. Beteken dit 29 mense het al vir jou moeilikheid gemaak? Presies dit, ja. Presies dit. 29 mense en die graad van moeilikheid verskil. Presies, almal is nie ewe moeilik. Ek het 3 horror stories en die res is net mense wat moeilik was. Ja. Die res is, en ek meen, daar is baie. Gaan kyk wat by hotelle gebeur. Ek dink hierdie, daar's goeie checks and balances in plek. Jy is gedek van Airbnb se perspektief af. So hierdie maak hierdie moeite werd en dit maak dit maklik vir beleggers en normale mense om hulle huise en hulle spaarkamers uit te vlieg. Maar ook vir beleggers wat, soos jy hoor, eiendomme kan kry wat daar serieus geld maak en dan nog ander eiendomme raai geld. Ja. So ja, ek sal mense los met dit dat
Dis doenbaar. Dis doenbaar van 'n ander land af, selfs as jy nie daar is nie. Ek gaan nou begin kyk. So ek neem aan dis makliker in Kaapstad as ek in Pretoria bly, want jy bly in Argentinië met 'n ander tydsone. Ja. So dit behoort moontlik te wees, nommer 1. Ja. Nommer 2, jy kan dit doen sonder enige geld. Wel, of met baie min geld. Baie min, ja. Nommer 3, dit is relatief beter. Ja. Nee, dit is beter. Dit is op die oomblik 100% beter. Daar mag dalk daar's 'n geleentheid op hierdie punt, want dit mag verander. Ja. Maar op hierdie punt is daar 'n geleentheid. Ja. En jy doen dit. En dan laastens, help jy hulle mense om dit te doen? Kan jy help om sisteme in plek te sit? Jy doen 'n tipe van 'n konsultasiediens? Dis korrek. So, ons doen twee goeders. Ons maatskappy se naam is Eiendoms. Ons is 3 mense. Is dit eiendoms.co.za? Ja, so dis eiendoms.co.za. Perfek. En jy kan ons daar gaan aanklop. Ons doen twee goed. Ons konsulteer. Ons sal jou help om jou Airbnb van die grond af te kry. En dan het ons 3 pakkette, 'n basiese een. So dis 'n initial startup. Dis 'n begin. Hoe wat skryf jy in jou description? Hoe moet jy foto's like? Al daai goed. Korrek. Ons doen dit. Ons kan jou listing op Airbnb en op booking.com en al daai plekke kan ons vir jou opstel en ons sal hom doen dat hy top notch is en jy ook 'n super host kan wees, right? Die tweede ding wat ons doen is ons skakel hom in met 'n ander stuk tegnologie wat alles gaan outomatiseer. Ons help jou, dit vat omtrent 'n hele eie tegnologie. Nee, dit is nie. Dit is 'n derde party se platform. Maar wat jy in wat ons in kry. Jy gaan self vir hom maandeliks betaal. Daar's nie 'n koste vir Airbnb maandeliks nie. En daar is ook nie 'n koste vir ons dan aan dis 'n once-off koste vir ons om jou te help. En dit vat ons omtrent 2 weke om jou Airbnb listing te kry tot op die punt waar alles geautomatiseerd is en jy jou eerste gaste kan huisves. Maar jy kan nog steeds gaste huisves in die interim sonder outomatisering terwyl ons besig is. Dis net die werk om te doen. Dis om boodskappe te stuur en hulle te bestuur. Ja, om die templates in te sit, om seker te maak hulle werk vir jou eiendom en om seker te maak jy weet hoe om daai nuwe tegnologie te gebruik om jou lewe so maklik te maak dat jy een app, hy skakel met baie platforms so jy kan jou eiendom alles bestuur op baie platforms sit so Airbnb en booking.com en dit beteken jy maak geld en dis nou maar ou jou vol. Dis ook om ek vol. So Jacques, ek wil oprap, hulle is besig om afkondigings te begin doen. Dis 'n radio tyd. Baie dankie. Dankie. Waar kan mense jou kontak? Ok, so ek het 'n webtuiste, dis jacquesthetoy.com en jy kan ons ook kry zhomes.co.za. Dit is ons eiendomsbeleggingsbesigheid en dan airstays.co.za. Baie dankie. Dis tyd vir radio en 'n bier in Amerika. Cheers. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker jy subscribe, like, follow, lui die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moenie 'n episode mis in die toekoms nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.